Ek groet allemaal weer vandaag in daardie beminnelijke naam van Jezus Christus, onze Heere. Baie, baie dankie en baie welkom bij ons groepje Hart tot Hart. En ik wil vir die Heere sê, baie dankie vir mannen en vrouwen soos julle, wat die woord van die Heere ernstig opneem en die wereldwijd instuur en die naam van die Heere groot maak saam met my. Ek waardeer elke een van julle en is vir my regtig geen moeite om elke dag met julle te gesels en met julle te praat vanuit die woord van die Heere nie. Ek wil vandag baie ernstig met jou praat, nie dat ek nie ander tye met jou ernstig praat nie, maar ek wil vandag een bykie jou moed gee. Ek het net so in my hart voel ek moet vandag met een paar mense praat en hulle een bykie moed gee, dat hulle weer kan opstaan in die stof van die aarde en die Here kan loof en prys saam met ons. Want ek kom achter dat terwyl ek en jy nou so in die diepte van die Here inbeweeg en die plan van die Here bezig is om in te beweeg, want ons het nou ons geleer een paar maanden terug, dat God het een meesterplan, en ek en jy pas in die meesterplan in, en ek en jy weet nou wat is daar die meesterplan, en ek is so opgewonde, dat ons nou bezig is om in daar die meesterplan van die almachtige God in te beweeg, en ek eer die Here daarvoor. Godse planne stop nie een dag as ek en jy sterf nie. Godse planne hou nie op nie. Ek en jy is deel van een ewige God, met een ewige toekomst, met een ewige roeping, met een ewige positie, met ewige beloftes. En ek en jy is bezig om daar die beloftes in besit te neem, deur middel van gebed. En nou kom ek achter dat terwyl ons hierdie beloftes in besit neem, en ons beweeg vanuit die positie waarin ons is, al nader aan die Here, is daar een ewige geveg aan die gang, in die geestelike realm, om ons te ontmoedig, om ons positie in die Here in te neem, of die beloftes van God in te neem. Jy weet, baie keer sê mense, het my is makkelijk vir jou om te praat, makkelijk vir jou om te preek, is makkelijk vir jou om vir ons te sê, ons moet glo en bid, en ek bid al so lang, en ek dien die Here al so lang, en jy ken nie my stryd nie, en ja, daar is baie keer, en sê hulle nog vir my, daar is nie die Here nie, want hoekom werk die Here, en hoekom antwoord die Here nie? Ek kry dit al vir 40 jaar in my bediening, kry ek al hierdie dinge. En ek self het ook al in 'n posisie gewees waar ek ook 'n vraagteken geplaas het. Maar dank die Here, deur sy genade het hy my dat deurgeruk en tot vandag toe vraag ek nie daai vraag nie. Ek wil hom nie vra nie, ek wil hom nie oor praat nie, maar ek gaan vandag jou bemoedig. En dan kom mense op 'n plek en sê maar, jy weet, is ek nou die wêreld uitgeruk? Is ek uit die wêreld uitgeneem om hier in die huis van die Here in 'n verhouding met God te sterf, arm, beklangswaardig, verlore, en ek weet nie wat so goed al sien. Ons ken daar die argumente waar die mens in ongeloof verval, terwyl hulle op pad is na Beuleland. Nou, Beuleland is Hemeland. Beuleland is Hemeland. Hemeland is die beloofde land, die land van beloftes. So ons is allemaal op pad soontoe, op pad hier na die beloftes, om het in besit te neem, het ons een vijand wat ons teen staan en ons teen werk. En ek wil vandag een paar mense bemoedig, en ek wil God vra om my te help om jou te bemoedig. En dalk miskien het ek het meer nodig as jy. Maar kom ons, gaan eers bid vir ons mensies, en daarna gaan ek een kort woord met jou deel, en ek hoop en vertrouw in die diepte van my hart uit, dat het jou sal bemoedig, en dat jy sal voordeel hieruit trek, en dat jy sal staande bly in hierdie dag en tyd waarin ek en jy lewe. Ons wil bid vir Herman Stein. Hy vra gebed, hulle is deel van die Karwag vereniging daar in Meyerton, en Rika Oosthuizen het die virus opgedoen, en hulle was baie in kontak met haar, en as baie wagte wat in haar kontak was met haar, en hy vra dat ons asseblief vir die Karwagte sal bid, en dat die Here hulle ook sal bewaar, en dat die Here hulle sal versterk, en dat die Here hulle werklik waar sal beskerm teen hierdie gevaarlike virus, wat nog nie gaan leed nie. So verstaan ons dat hierdie virus baie gevaarlik is, want Elise Botha het gekontak, en sê ons moet steeds bid vir Niekie en Wilma, hulle is nou eindelijk vererger, hulle is nou in die hospitaal met hierdie COVID-19, en het gaan nie goed met hulle nie, ons gaan God smeek vanavond vir genade. Dan moet ons bid vir Dolf Jonker, sy been val gat in, ek het die foto gesien, het lyk verskriklik, en ons weet, ons dien 'n God, wat die onmoontlike moontlik kan maak. Kom ons praat met die Here vandag, en ons vra God om ons te help. Vader, hoe sê mens dankie vir die genade wat U aan ons bewys het, deurdat ons nou in hierdie oomblikke
met u kan praat. Here, wat een genade is dit nie, om met die Almachtige, die Skepper God, die Heilige, die groot God van Abraham, Isaac en Jacob, Here, die God voor wie die engele neerval, hulle vlerke hulle gezichten mee bedek en hulle uitroep, heilig, heilig, heilig is die Here God Almachtig. Here, vir hierdie genade om met u, hierdie heilige God, te kan praat vandag. Here, ek wil bid vandag vir elke versoek. Ek wil bid vandag vir Herman Steyn. Ek wil bid vir Rika Oosthuis en ek wil bid dat God se hand op hy karwagte sal wees en dat die Here hulle sal bewaar. Vir Dolf Jonker, vir Niekie en vir Wilma, so ook vir elke ander een wat siek is. Here, elkeen wat probleem het, elkeen wat stryd het, elkeen wat ontmoedig is in hierdie uur, kom bemoedig ons vanaand, my God, kom ondersteun ons met die reddende regterhand in die naam van Jesus en ons prys U daarvoor. Ons bid van hart tot hart, ons vraag God om elkeen te bewaar, elkeen een pad mee te stap in die naam van die Here en ek eer U daarvoor in Jesus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Kind van God, ek praat in hand met jou een paar oomblik. Ons het nou gestrand gestop waar ons uitgevind dat God een volkome volmaakte gawe gee. Die beloftes van God is volkome en volmaak. Godse beloftes ontbreek nie. God gee nie vir my en vir jou een halve belofte nie. Wanneer God een belofte gee, dan sal hy die hemel en die aarde skuif, maar daar die woord sal in vervulling tree. Dit maakt nie saam hoe die onmiddellike omstandigheid daaruit sien nie. Ek weet, dat ek weet, my God sal nie vir my en vir jou een belofte gee en ons laat verdwaal en sterf in die woestijn nie. En ek wil juist met jou praat oor die belofte van God. God het verskyn aan Moses in een brandende bos. En God het vir hom gesê, gaan haal my kinders uit Israel. Ek wil jy met hulle neem na die land wat ek met die eed gesweer het, hulle in besit sal neem. Ek is die God van Abraham, Isaac en Jacob. Ek het my volk uitverkies om daar die land in besit te neem. Ek het aan hulle een belofte gegee. So sal jou nageslag wees Abraham en hulle sal hierdie land in besit neem. En daar die belofte het nooit by God uitgewaai nie, met alle respect gesê. God het nie van daar die eed wat hy afgelê het, afstand gedoen of vergeet daarvan nie. Maar nou wil ek hê ons moet ons aandag vestig op die toestand van hierdie volk. Hulle is vir meer as 400 jaar slawe onder die huis van Farao. Nie die Farao wat Josef ondergedien het nie, een ander een. Hy is hard en hy is net kwaai. En Moses dien in sy huis. En hy is een prins van Egypte. Maar ons weet nou mos dat Moses het een moord gepleeg, hy het gevlug, en daar ontmoet hy sy vrou, en hy trou met haar, en hy is besig om sy skape op te pas, en die engel van die Here verskyn in hom in 'n brandende bos. Sê, Moses, gaan haal my kinders, sodat hulle op hierdie berg my kan kom dien. En ons ken die verhaal. Wat ek eintlik vandag vir jou wil sê, is dat God het ten spyte van die posisie, die plek, die druk van Israel, niks wat op die aarde gebeur het, het God van plan laat verander met betrekking tot die eed wat hy afgelê het nie. Die belofte wat hy gemaak het. Niks het hom daarvan laat afsien nie. En ek wil begin vandag deur vir jou te sê dat ek en jy moet onthou dat geen omstandigheid in ons lewe, niks wat in jou lewe kan of mag of sal verkeerd loop, sal God van plan laat verander met die doel wat hy met jou lewe het nie. Ek beleem dit vandag, iemand moet dit vandag hoor. God verander nie van plan nie. Ek weet waarvan ek praat. God verander nie van plan nie. Maak nie saak
of je woestijnpad loopt, of je gevangenis raakt van Egypte land, of je slaaf wordt van iets niet. God verander niet van plan nie. Soos hy my en jou uitverkies het in Christus Jezus voor die grondlegging van hierdie wereld, so het God ook bepaal dat ek en jy een volmaakte gave, volmaakte leven in Christus kan leven. Het maakt niet saak wat ons omstandighede vandaag is nie. Die Egyptenaren het geweldig druk uitgeoefen op die volk. Die omstandigheid op aarde was hel. Sowel so dat God sê vir Moses, ek het neergedaal. Ek het die jammerklagte van my volk gehoor. Ek het neergedaal om hulle uit Egypte uit te lei. Hier doen God iets geweldigs. Hy daal uit die hemel neer. Hy verskyn op aarde vir 'n klomp Hebreërs. Vir manne en vroue wat in modderputte gras trap om bakstene mee te maak. Hy daal neer vir hulle. Nou vraag myself die vraag af, hierdie heilige groot God daal neer toe hy sy jammerklagte, toe die jammerklagte van sy volk hoor. En dit is vir my 'n wonderlike gebaar van die kant van God af. God verlaat die hemele en hy kom aarde toe en hy sê vir Moses, kom hier so. Ek het nie my belofte vergeet nie. Ek het nie vergeet dat ek met vir Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het dat ek julle die beloofde land gaan laat ingaan nie. Ek het nie daarvan vergeet nie. Hier is ek. Ek gaan my volk uitlei. Moses het toe teruggegaan. Julle ken die verhaal op die geskiedenis. Dis die verhaal nie, dis geskiedenis. En hy het toe gegaan en hulle gaan haal. Nou sal op pad. Na die 10de plaag, Farao ingegee, sê, waai, vat net julle goed en waai. En toe vat hulle nie net hulle goed, en toe vat sommer die goud en alles wat hulle in die hande kan kry van Egypte land, hulle vat het al saam. Maar nou, op pad na die beloofde land, is dit nie 'n pad van rose nie. Is nie 'n gelykpad nie. Is nie 'n pad wat absoluut gly nie. Daar is probleme. Daar is hindernisse op hierdie pad. Nou kom hulle by 'n plek aan. Ons noem die Skelfsee. En nou staan hulle daar. Kamp daar op, slaan kamp op. Onthou hulle net God se rookkolom en vuur by nag is nog steeds daar. Die manna val, hulle eet, hulle is reg. En ewe skielik die volgende dag sien hulle 'n stofwolk in die verte. En daardie meer as 3 miljoen mense kom agter. Hier's groot fout. En hulle stuur 'n sein na Moses toe wat voor is. Sê Moses, die Egiptenare is op pad. Die Egiptenare is op pad. En ons sit in die middel van die Egiptenare en 'n onmoontlike situasie. Hier is die Skelfsee. Die Red Sea voor ons. Wat gaan jy doen? Nou wil ek vir jou lees vanaf vers 10 van Exodus 14. As jy wil, kan jy saam met my lees. Toe Farao naby kom, slaan die kinders van Israel hulle oë op en kyk, daar trek die Egiptenaars agter hulle aan. En hulle het baie bang geword. Daarop het die kinders van Israel tot die Here geroep. Hulle het bang geword in hulle situasie. En hulle het vir Moses gesê, "Et hy, omdat daar in Egipte glad geen grafte is nie, ons saamgeneem om in die woestyn te sterwe? Wat het hy ons nou aangedoen, dat hy ons uit Egipte land uitgeleid?" Hoor hierdie negativiteit van 'n volk wat God 'n belofte gegee het. Julle gaan die beloofde land in. Ek, Moses, kom julle haal, want God het gesê die beloofde land. Nou is hulle ewesklik so negatief,
Want hulle sit in een situatie, dan vraag hulle self die vraag af, is dit die moeite waard om uit Egypte uit te gaan? Is dit die moeite waard dat ons uit Egypte moest bewegen? Want kijk, waar sit ons nou? Nou sit ons in groter probleme. Nou zie je, de Egyptenaar is achter ons aan, die see is voor ons, wat gaan jij nou doen, Moses? Gaan ons nou hier sterven, omdat hulle nie grafte vir ons was in Egypte land nie, dan moet ons hier kom sterven. Hoor hier die negativiteit van hierdie volk. Vers 12 sê, is dit niet die woord wat ons aan u in Egypte gesê het nie? Laat ons met rust dat ons die Egyptenaars kan dien. Want dit is beter als om een Egyptenaars te dien, als om in die woestijn te sterven. Hoor hier die negativiteit. Maar Moses het aan die volk gesê, wees niet bevrees nie, staan vast en aanskou die verlossing van die Here wat hij vandaag vir julle sal bewerk. Want soos julle die Egyptenaars vandaag zien, zal julle nooit weer zien in ewigheid nie. Hier is een goddelijke zaak. Hier is een profetie uit die mond van Moses. Hier is een profetie. En hierdie profetie is gebaseerd en gegrond op die waarheid dat God beloofde, julle gaan beloofde land toe, ten spijte van die hindernisse in die pad. En hy het geweet dat God hier iets gaan doen vandaag, wat niet normaal is om te doen nie. God gaan een verschrikkelijke ding doen. En Moses profeteer het. En hy sê, soos julle die Egyptenare sien, sal julle hulle in der ewigheid nie weer sien nie. En dan sê hy vir hulle, die Here sal vir julle strui, en julle moet nou stil wees. En toe vra die Here vir Moses, wat roep je naar mij? Want kijk wat doen Moses hierna. Nadat hij die profetie uitgebring het, nadat hij een belofte gegee het, dan ek lees die ergens dat die Heer van gesê het, sê vir die volk, soos die Egyptenare vandag sien, sê hy, nee, ek sien dit nie ergens nie. Moses het in die geloof gespreek, want hij weet, God het een belofte gemaakt, beloofde land, nie die woestijn nie, beloofde land, nie grafte in die woestijn nie, maar beloofde land, wat oorloop met melk en honing. Maar, nadat hij zelf so positief was, en nadat hij zelf hier die wonderlijke profetie gebring het, roep hy naar die Here. En die Here sê vir hom, wat roep je naar mij? Hoekom roep je naar mij? Je hebt net hier die wonderlijke profetie uitgebring, dat ek iets groots gaan doen, en nou roep je naar mij. Wat roep je naar mij? Sê jy vir die kinders van Israel, hulle moet opstaan, uittrek, wegtrek. Die Bijbel sê, sê aan die kinders van Israel, dat hulle moet wegtrek. En hef jy jou staf op, steek jou hand uit oor die see, en kloof dit. Dis die opdracht, Moses, kloof die see. Nou mensen, ek en jy weet, dat Moses het geen toverstaf gehad nie. Moses het nie enige speciale krachten besit nie. Hy was wel die meest nederigste man ter wereld, sagmoedigste mens ter wereld, maar dis wel wat hy gehad het. Hy het gehoorzaamheid gehad ook. En hy steek sy hand op, en toe hy dit doen in die geloof, en nadat hy vir die volk gesê, staan op en trek, en hy steek sy hand op, en hy staf op, en toe, begin, toe beskik die Here. Die Here beskik toe die wind. Nou hier is een wonderlijke saak, kind van God, omrede ons bymal onszelf in een soortgelijke situatie bevind. Ons weet wat het God voor ons gesê. Ek en jy is op pad naar die ewigheid toe. Ek en jy is op pad naar die beloofde land toe. Kom ons kyk na een paar punte. Nummer 1, die positie van Israel. Hulle sit in een onmoontlike situatie. Egyptenare achter hulle, die Rooi See voor hulle. Hulle het vrees. Hulle vrees. Hulle gaan sterf in die woestijn. Hulle verval in een absolute staat van depressie. Absoluut. Maar nou, kom ons kyk na Godse positie.
Hierdie aanval van die Egiptenare, hierdie werking van en beplanning van Farao om die volk gevangen te nemen, terug te vat, verander nie Godse positie nie. Die vrees in die volk van die Here verander nog minder sy positie. Die see pla hom allermins. Sy positie is, dis my volk, die beloofde land wag vir hulle, ek het my woord gegee, hulle sal nie hier sterwe nie. En weet je wat doen? Die Here, hy sê vir Moses, Moses, doen jou ding. Doen jou ding. Maar sê vir die volk, moet optrek. Sê vir hulle, moet begin beweeg. En toe hulle begin beweeg, in die geloof, ten spuite van hulle positie, toe manifesteer die kracht van God. En die belofte, hoor mooi wat ek sê, en die belofte van God, julle sal die beloofde land in besit neem, daar die belofte vernietig die vijanden van Israël en van God. Ek kom vandag na jou toe, kind van die Here, en ek sê vandag vir jou, dit maakt nie saak wat met jou gebeur op pad na jou belofte land nie. Hoor mooi wat ek sê, belofte land. God het vir my en vir jou beloftes gemaakt, en as baie beloftes in jou leven, en omstandigheid, trek jou weg van die belofte af. Ons begin twyfel, is het God wat met ons gepraat het? Is die Bijbel die waarheid? Is God de werkelijkheid? Is die Here werkelijk bezig om met ons te deel? Is daar een hemel? Kijk, waar bevind ik mij? Is dit hoe God mij behandelt? Waarom laat God al hierdie dingen toe? Is het niet maar allemaal vragen wat ons vragen? Maar ik wil jy vandaag weten. Niks wat op aarde gebeurt, verander God zijn doel, zijn plan en zijn belofte in jouw leven niet. Niks niet. Absoluut niks niet. Moses sê vir hy volk, staan vast. Hy sê vir hulle, wees nie bevrees nie, staan vast en aanskou die verlossing van die Here, wat hy vandag vir julle sal bewerk. Kind van die Here, ek wil ook hê, ek en jy moet hoor, ons moet vaststaan. God het ons een belofte gegee. Alles wat ons bid in sy naam, sal hy vir ons gee. Hy het ons een belofte gegee, dat deur sy wonde, het daar vir ons genezing gekom. Hy het vir ons een belofte gegee, dat ons een eeuwige verlossing ontvang het. Hy het ons een belofte gegee, dat die bloed van Jesus alle sonde reinig en ons heilig. Hy het ons een belofte gegee, dat in hom het ons die verlossing deur sy bloed. Ons het al hierdie beloftes in Godse woord. Hoekom gaan sit ons? Hoekom hou ons op glo dat die Here 'n plan met ons het? Weet, ons kom baie keer op 'n besie ding, wel, die werk hier vir my, die werk maar seker vir daaraan hou. Ek wil hê vandag weet, die omstandigheid waarin jy vandag jouself bevind, verander nie Godse plan met jou leven nie. Glad nie. En ek wil vandag bid, dat God ons sal help om vast te staan op die beloftes van die Here. Dat ons ook, soos een Moses, sal opstaan vir allemaal om ons sê, kom ons trek, kom ons gaan vorentoe, en ook ons hand van geloof opsteek, en die staf, wat die woord van God is, waarin die gesag van die Here gesetel is, dat ons het sal ophef en sê, Here, hier is dit. Dan sal die Gees van die Here die pad vir ons oopmaak, want hy lei ons absoluut in die waarheid. Ek gaan vandag bid vir hierdie persone wat vandag hierdie boodskap nodig gehad het om te hoor. Vader, baie dankie
dat ons mekaar kan bemoedig vandag en die Here kan vra, Here, help ons. Alsjeblieft in Jezus naam, help ons. Ondersteun ons met die reddende rechterhand. Vader, ik wil vandaag mijn hand opsteek. Ik wil die staf, die woord van God opsteek. En ik wil voor die volk sê, kom ons staan op. Ons beer voor en toe. Hier kom een verlossing, hier kom een wonderwerk, hier kom een deurbraak uit die hart van God uit. En soos ons vijanden vandaag zien, oor een rukkie gaan ons hulle nie meer soos sien nie. Want Godse belofte gaan hulle verwoes. Want God gaan nie toelaat dat ons verloren gaan vanweer die druk van hierdie wereld nie. En Vader, ons dankie vir u ondersteuning en kracht en lewe in elkeen van ons harte. Versterk, bewaar en lei ons in die volle waarheid, is ons kinderlijke gebed in Jezus naam en al die kinders van die Here sê amen en amen. Kind van God, jy met een wonderlijke aand is, Here wil het doen, ons het morgen aand weer. Van my kant af, Pieter van Wyk, groetnis met die liefde van Jezus. Tot ziens.